Môre almal, Môre Elsie. welkom. Kom ons maak dit eers ons oor toe. Liewe Hemelse Vader, ons sê dankie vir die lieflike dag wat U vir ons gee. Here, U is ons Vader en U is ons God, U is ons koning van alle konings. Here, baie dankie vir die woord wat ek het. Vader, laat dit in mense se harte sal ingaan, Here. Maak hulle ore en hulle oë oop, Here, sodat hulle sal hoor en kan sien. Liewe Vader, ek bid ook vir elkeen wat nie die voorreg het vanoggend om by 'n gemeente te kan wees nie, maar wat ook by die huis is, Here. Here, seën hulle almal. Ons vra dit alles in Jesus naam alleen. Amen. Amen. Ek gaan net een liedjie speel. Op my foon. Ek wil net julle met hierdie liedjie luister. Ek hoop hy gaan hard genoeg wees. Ek sit vanaand onder die Karoo sterrelig. Van buite lyk ek oké, maar net U weet hoe ek regtig is. Want die binne in my hart brand daar vrae wat ek skaars kan noem en lig. Hier waar ek so alleen sit met my eie stormgedagtes, rol die lewensjare deur my kop soos ou rolprente in stadige skakels. Die mooi, die rof, die dae wat ek wens ek liewer in die bed moes bly. Al die as en maar besluite wat my nog steeds soms vinnig by die keel kom gryp. Maar U stok en U stap, die vertroos my, U hou my hand. Al wil my eie greep soms gly, al voel ek nie oké nie, sê U stil, Jy is veilig hier by my. As my gedagtes weer begin wabel en my bors raak styf, fluister ek vir my siel, raak net stil en fokus op hom wat lewe gee bly. Dankie dat U my hand vashou en nie anders op my hier, want op my eie sou ek U al baie keer gelos het, juist wanneer ek U die nodigste het. Ek zweer, ja, U stok en U stap, die vertroos my, U laat my nie val in die dal van my eie vrees en klei. Al voel ek binne in my nie oké, sê my kind, Jy's nog steeds myne. Daar lyk soms vaal en droog, soos Karoo grond sonder reën. Maar U toets my nooit bo my vermoëns nie. U plan loop verder as wat ek kan sien of verstaan. As dit van my afhang, het ek lank al opgegee. Maar U laat nog steeds nie my hand gaan. Hier waar Karoo is stilte weer kaats, oor hoopte sonder die hemel blou. Weet ek, U is met my, U behoed en bewaar my, al voel ek self nog afgebou. Ek loof en prys U, want
As ons na hierdie lied luister, dan is dit baie keer soos ons is. Ons is maar gebroken en ons is seer en ons is eensaam en alleen en ons het 10.000 vrae. Maar Jesus weet hoe presies hoe ons voel. Hy is ook deur dit. As ons lees in Johannes 11, van vers 5 af tot en met, van vers 5 tot en met 11, dan sê hy vir ons die volgende. Hy antwoord hulle, hy wat my gesond gemaak het vir my gesê, neem jou bed op en loop. Toe vra hulle hom, nee, ekskuus, is verkeerd. Ek was reg, ek was onder self vers. Ekskuus my. En Jesus het Martha en haar suster en Lazarus lief gehad. En toe hy hoor dat hy siek is, het hy 2 dae vertoef in 'n plek waar hy was. Eers daarna sê hy aan die disippels, laat ons weer na Juda gaan. Die disippels sê vir hom, Rabbi, die Jode het onlangs probeer om ons te stenig, en u gaan weer daarna toe? Jesus antwoord, is daar nie 12 ure in 'n dag nie? As iemand in die dag wandel, stamp hy hom nie, omdat hy die lig van daardie wêreld sien. Maar as iemand in die nag wandel, stamp hy hom, omdat die lig nie in hom is nie. Hy het dit gespreek, en daarna sê hy vir hulle, Lazarus, ons vriend, slaap, maar ek gaan om hom wakker te maak. En dan vers 14 sê, en toe sê Jesus vir hulle ronduit, Lazarus is dood. Nou, ons het ook baie keer spesiale mense in ons lewens, waarvoor ons baie, baie lief is. En as daardie mense ons verlaat, dan is ons hartseer. Jesus was ook hartseer oor Lazarus, want hy was lief vir Lazarus. Dit was sy vriend. En as ons lees in Johannes 11 vers 35, dan sê dit, en Jesus het geween. Nou net soos wat ons hartseer is, as ons iemand aan die doods afstaan, so was Jesus ook oor sy vriend. Jesus het ook gevoel, hoe dit voel oor onreg. Hy kon dit nie hanteer het nie. Want as ons lees in Matteus 21, vers 12 en 13, dan lees ons hoe hy die mense uit die tempel uitgejaag het, want hy was kwaad, hy was woedend, oor hulle die kerk as 'n verkoophandelsplek gebruik het. Hy het vir hulle gesê, julle het dit in 'n rowerspelonk verander. Nou ons, as iemand onreg aan ons doen, is ons kwaad vir daardie persoon. En dan beskou ons eintlik daardie persoon as 'n slegte mens. En dit is waar. Ons as mens kan soms in so 'n woede die verkeerde dinge sê of doen, waaroor ons later baie spyt is. Maar, dit is wat die woord sê, ons moet daardie mense vergewe. Jesus voel ook, weet ook hoe ons voel as ons angs en bang is. Maar wanneer ons so voel, is hy altyd naby ons. En soms, as ons so beangs is en gestres is, dan hoor ons nie Jesus se stem as hy vir ons sê, jy is okay nie. Jy is by my. Moenie so bekommerd wees nie. Ek het 'n plan met jou. My staf en my stok sal jou behoed en bewaar. Maar ons hoor dit nie, want ons is nie daarop ingestel
om te luister nie. Jesus weet ook hoe dit voel om deur iemand wat jou vriend is te verraai te word. As ons lees in Markus 14 vers 45, het Judas hom verraai met 'n kus. En ons, hoeveel keer vertrou ons nie 'n persoon met alles nie, maar word deur daardie persoon in die rug gesteek nie? Maar God verwag van ons alles, dat ons almal moet vergewe wat vir ons skade berokken. En al wil ons nie graag vergewe nie, sê God vir ons, as julle nie kan vergewe nie, kan ek nie vergewe nie. Jesus ken ook ondankbaarheid. Baie keer doen ons vir iemand iets, uit ons hart uit, maar daar kom geen waardering nie. Jesus het dit geweet, toe hy die 10 melaatses gereinig het van melaatsheid, het slegs een omgedraai en hom bedank. Die ander was net nie daan, is ondankbaarheid. En laastens, Jesus weet ook wat 'n versoeking is. In Lukas 4 vers 1 tot 13 het Jesus in die woestyn gewees, waar Satan hom 3 keer probeer versoek het. Maar hy het vir Satan gesê, gaan weg. En ons, baie keer, word in die versoeking gelei deur ons beste vriende vir wie ons vertrou. Jesus weet altyd hoe ons voel. En hy het ons baie lief. Laat ons dan vandag dit net onthou. Dit maak nie saak hoe jy voel nie, of wat jy deurmaak nie. Hy weet, en hy sal ons nooit los nie. Die Here seën julle almal. Amen. Kom ons sluit ons oë. Dankie Here Jesus vir die wonderlike woord wat U vir ons gee, Here. Die belofte wat U vir ons gee in die woord om te sê, ek sal jou nooit vergewe nie. Ek sal jou nooit laat gaan nie. Dankie Here dat U ook die belofte doen dat U ons sondes sal vergewe, ons oortredinge, Here. Dankie Vader dat ons ook weet dat U die belofte gemaak het dat U ons ook oneindig lief het. Dankie dat U ons elke dag herinner dat ons U sin is. Dankie Here dat ons elke dag kan opstaan met nuwe liefde en met nuwe krag in ons lewens, Here. Want dis U wat dit beplan. Here, laat ons nou, wanneer ons uit mekaar uitgaan, Here, uit mekaar uitgaan as vriende, tot ons mekaar weer sien. Behoed en bewaar elke een, Here, waar hulle na hulle werke toe gaan, waar ons by die huise is, Here, waar ons daar werk. Here, seën Martjie se nuwe besigheid, Here, met 'n trippelvoudigheid. Dankie, Here, dat ons weet, U is in beheer, en ons het niks om te vrees nie, want U het die belofte vir ons gemaak in Psalm 91. Dankie, Here, daarvoor. Vader, dat ons dan nou as vriende uit mekaar uitgaan, maar die woord in ons harte hou, en dit sal uitdra na ander. Ek eer en ek loof en ek prys U wonderlike naam. Amen.